Goeiedag. Ons gaan vandag kyk na deling in graad 5. Maar voordat jy na die video kyk, moet jy eers na die video's gaan kyk oor graad 4 deel. Anders gaan hierdie nie heeltemal sin maak nie. Graad 4, 5 en 6 is een fase, so ons doen dit intensief in graad 4. Graad 5 dra ons net deur en in graad 6 pas ons dan aan vir die volgende fase. So kyk na die video's, soos hulle volg op mekaar, want ons gaan nie alles elke keer oor doen nie. Sterkte en geniet die video. Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na 'n deelsom waar ons 452 deel deur 17. Ons gebruik nog nie lang deel nie, is nog nie die syllabus nie, so ons gaan dit op 'n langerige manier doen, soos ons wel ook in graad 4 gedoen het. Ons skryf eerst die som oor. Net soos in graad 4 het ons eerst hier 'n halfpleis gemaakt. Ek skryf altyd die tafels neer van 1 x 17 tot by 10 x 17. En soos jy hier sal sien, ek het hom aangepas om dan net met die 10 te maal verdere veelvoude te kry. En dan sê sien die antwoord ook uit aangepas met 0. So as jy 1 x 17 sou 17 wees, so 10 x 17 is 170. Hierdie het ons vroeër in die jaar al geoefen en laas jaar, so ons verstaan die veelvoude van 17 met veelvoude van 10. So ons kan hulle nou gebruik om die vraag hierso te antwoord. Die eerste vraag is dan, hoeveel keer gaan 17 in 452 in? Dan gaan soek ons in ons halfpleis die eerste getal wat kleiner is as 452, wat ons daar kan sien, 340 is. So ons weet dat 17 gaan 20 keer in 340 in. Ek hou daarvan om die 20 hierbo te skryf. Mens kan enige plek uit op die bladsy gaan skryf waar dit jou pas, maar ek skryf dit hierbo om my gewoon te maak en wat dalk in die toekoms aan die kom is. Ek sê weer, 17 gaan hierin, soos ons hier kon gesien het, 20 keer. Ek skryf die 20 hierbo. Dan trek ek die 340 af van die 452 om te sien hoeveel bly oor wat ek nog nie gebruik het nie. Maar dan so sal lyk, ek trek die 340 dus hier af, want ek 112 nog nie gebruik nie. Ek het reeds 2017 gebruik, en nou is daar nog 112 oor, wat ek nog steeds moet kyk hoeveel 17 hierin sal gaan. Ek gaan weer na my tabel toe langs die kant, en ek kyk wat er getalletjie is net kleiner as die 112. Nou sal jy oplet, dat ek hierdie 10 is so uithaal, en daar het so uithaal, dan sal ons weer by ons gewone eerste tafel. Hier staan 1 x 17 is 17, 2 x 17 is 34, en daar is 6 x 17 is 102, wat ons nou graag wil gebruik. Want 102 is die eerste getalletjie wat dan kleiner is as 112. So ek wil weet, hoeveel 17's is in 112? Dan kan ek sê, daar is 6 17's. Die 6 17's kan ek dan weer hierbo skryf, dat ek al my 17's by mekaar hou, soos ek hulle gebruik. Dan skryf ek hierin, hoeveel van die 112 ek gebruik het. So 6 x 17 is dan 102. Van die 112 wat ek nou gebruik, dan minus ek weer hierdie, om te kyk hoeveel bly oor nou weer van die 112. Nou sien ek hier bly 10 oor van die oorspronkelike 452, en daar sal nie nog 17's hier uitgehaal kan word nie, so dan is ek klaar gedeel. Hierdie vorm dan my res. Nou kan ek al die 17's wat ek gebruik het, net by mekaar tel. Ek weet ons is die hele tyd bezig om onder toe op te tel, maar daar is geen rede hoekom mens nie kan boontoe optel om goed by mekaar te sit nie. So, die finale antwoord van die som is dan, as ons 452 deel deur 17, en ons weet hoeveel 17's is daar in 452, dan is die antwoord hierbo, ons het eerst 20 van hulle gebruik, toe het ons 6 van hulle gebruik, dan is altyd saam 26 17's, rest 10, dan die finale antwoord sal wees.